Môre graad 12s en welkom by vandag se les. Goed, ons gaan vandag bietjie kyk na afdeling C, na die taalgedeelte van die vraestel. Dit is 'n gedeelte dink ek waarmee die meeste van julle sukkel, want dit is toepassing van die taal en dit is goed wat ons moet leer, maar wat ons dan ook moet toepas. So ek gaan vandag bietjie kyk of ek 'n paar van julle vrae kan beantwoord of dalk bietjie van die vrae bietjie makliker kan verduidelik. Goed, ons gaan hierdie les in twee dae opdeel. Ek het twee van die vrae vir vandag opgesit en dan gaan ons die ander twee vrae môre doen, want dit is bietjie te veel werk om in die 45 minute te behandel. Goed, as ons kyk na die skyfie op die bord. Dit is hoe jou vraestel gaan lyk, afdeling C taal. So jou en dan vraag 3 advertensie. So hierdie een begin met 'n advertensie. Dit sal nie altyd 'n advertensie wees nie. Maar hierdie ene begin nou met 'n advertensie. Goed, weer eens moet jy asseblief mooi jou vrae lees sodat ons jy presies weet hoe om dit te kan antwoord. Die taalvraag wat volg is op die advertensie hieronder gebaseer. Die numering in die advertensie verwys na die vraagnommer wat beantwoord moet word. Goed, dit beteken maar net hoe hy genommer is. Goed, so jy moet presies volgens daai nommers werk ook. Goed, teks D. Rosie se restaurant. Kyk bietjie hoe spel hulle restaurant hierso. Dit is nogal belangrik. Ons spel dit baie keer verkeerd. So kyk mooi, dit is 'n AI restaurant. Kom loer gerus in. Nou oop vir en dan 3.2 lekkerste ontbyt ooit. Goed, ons almal weet ontbyt is breakfast, nê. 3.3 goeie aanbieding. So aanbieding is 'n presentation. 3.4 lekker ontbyt. 3.5. Slegs R29.95. Net maandag van 8:00 tot 11:00. So een keer 'n week lyk my is hulle oop. Goed, dan die langsaan. 2 eiers, wors, 2 reepies spek. Nou reepies is rashes en spek is bacon. 3.6. Rooster tomaties en 'n snytjie roosterbrood. Roosterbrood is toast. Hier word gaste vriende. 3.7. Kom geniet elke oomblik. Goed, as ons kyk na die prentjie hierso, ons kan sien hierso is die roosterbrood, daar is die tomaties, 'n stukkie wors, daar is die spek en die eiers. So mens kan duidelik sien uit die prentjie uit, dit is 'n ontbyt. Goed, dan hier in die onderkant van die advertensie sien ons sê adres Hoek van 3.8 Noord en Kerkstraat Bloemhof. Goed, kan julle sien daar by Noord is daar 'n koppelteken en Kerkstraat. Goed, so Noord en Kerkstraat sê net vir ons dis op die hoek van Noordstraat en Kerkstraat. Nou, dit is een van ons een van jou taalreëls om te sê die koppelteken wat jy daar gebruik, dit wys vir jou daar's 'n woord weggelaat, so Noordstraat en Kerkstraat. Skakel vir Rosie vir 3.10 u of jou spesiale geleentheid. Goed, en dan is daar telefoonnommer 0531223128. Goed, en is verwerk uit Rooi Rose van Augustus 2016. So, dis waar die advertensie vandaan kom. Goed, kom ons kyk bietjie na die vrae. Jy sal sien die antwoorde is langs die vrae, maar moenie dadelik na die antwoorde kyk nie. Kyk eers of jy self die vrae se antwoord kan kry. Goed, ons kyk na 3.1. Kies die korrekte woord uit die tussen hakies. Skryf net die vraagnommer en die antwoord neer. Goed. Die herhaling van die R-klank in Rosie se restaurant. Goed, daai R wat herhaal word is alliterasie. En ons noem nou weer die herhaling van klinkers of van vokale noem ons assonansie, nê? Nee, so alliterasie, onthou daai dubbel L, alliterasie is van die herhaling van medeklinkers of konsonante en dan assonansie is die herhaling van klinkers of vokale. Goed, Rosie se restaurant. Hoekom herhaal hulle daai R-klank so? Die herhaling van die R-klank, dit is om 'n mens se aandag te trek of om die kos te adverteer. Goed, so
hoe jy hom gaan beantwoord, jy gaan sê 3.1 en dan moet jy sê, is dit om mense aandag te trek of is dit om die kos te adverteer? So hy tel net 1 punt. Goed, hoekom gebruik 'n mens alliterasie of assonansie? Goed, dit is om die klem op iets te plaas. So, dit gaan beteken om 'n mens se aandag te trek. Rosie se restaurant. Goed, so dit is om 'n mens se aandag te trek. Dit gaan nie wees om die kos te adverteer nie. So 3.1 se antwoord, hier so langsaan om 'n mens se aandag te trek. 1 punt. Goed, dan kyk ons na 3.2. Voltooi die sin met die korrekte lidwoord. Nou, soos julle kan sien in die taalvraestel ook, alles is de mekaar gevra. So dit is ook om het belangrik is dat jy jou werk kan toepas. So moet nie alles uit jou kop uit gaan leer nie. Jy moet verstaan wat jy leer, sodat as hulle dit vir jou so vra, dat jy die regte antwoord kan neerskryf. As jy alles uit jou kop uit gaan leer, soos byvoorbeeld, jy leer al jou woordsoorte en jy weet van jou selfstandige naamwoorde en jou byvoeglike naamwoorde. Jy moet weet hoe om in 'n sin te kan toepas. So jy moet 'n sinnetjie neerskryf, dan moet jy sê die selfstandige naamwoord in hierdie sin is hierdie woord. Die byvoeglike naamwoord is hierdie een. So maak dit so dat jy dit kan verstaan. Anders gaan jy sukkel met die woordsoorte. Goed, as ons kyk na hierdie 'n lidwoord. As jy sien lidwoord, dan weet jy dadelik dis een van twee. Mens kry net twee lidwoorde. Die of 'n. Goed, die is jou bepaalde lidwoord en 'n is jou onbepaalde lidwoord. So, ek weet nie of het julle dit al geleer nie of hoef jy net te ken lidwoord nie, maar weet net daar's twee lidwoorde, die en 'n. Goed, so nou weet jy. Voltooi die sin met die korrekte lidwoord. Een van daai twee woorde moet jy daar invul. Dan kyk ons nou. Nou oop vir 'n lekkerste ontbyt ooit of nou oop vir die lekkerste ontbyt ooit. Nou sien jy, net die gaan daar inpas, so 3.2 se antwoord, die. Hier is hy langsaan, ook 1 punt. Goed, as julle vra het asseblief, vra vir my, soos wat ons aangaan, dan kan ek het sommer weer verduidelik of op 'n ander manier vir jou probeer verduidelik, as wat ons deur die hele vraestel gaan en dan het jy dalk gesukkel met die eerste of die tweede vraag. So as jy nie 100% seker is nie, stop my, dan verduidelik ek het weer of ek probeer het vir jou beter verduidelik. Goed, ons gaan aan. 3.3. Vervang die woord tussen hakkies met 'n woord wat meer emosie beskryf. Nou, as jy iets met meer emosie wil beskryf, dan gaan jy 'n woord gebruik wat vir jou meer sê hoe dit is. So as ek vir jou sê ek is kwaad, maar jy moet 'n woord vir kwaad, jy moet hom vervang, dit beteken jy moet 'n ander woord gebruik, wat dit meer beskryf, kan ek sê ek is woedend. Soos furious. Dit gaan vir jou meer sê hoe kwaad ek is. Ek is verskriklik kwaad. Goed, so daar's net meer emosie by. So as ons nou hier kyk, goeie aanbieding. As ons 'n ander woord moet gebruik vir goeie. So jy moet ook kyk dat dit in die sinnetjie soos hierdie advertensie, dit moet daarby moet dit kan inpas. So ek gaan gou hierso kyk as 'n vragie, laat ek dit gou sien. Kan jy die intensiewe vorm gebruik het? Nee, Kyle, nie die intensiewe vorm nie. Jy moet 'n ander woord gebruik. So jy moet glad nie dieselfde woord gebruik. Jy moet heeltemal 'n ander woord gebruik. Goed. So kom ons kyk gou hierso. Hulle sê goeie aanbieding. So dit beteken dit is 'n goeie prys. Dit is 'n goeie deal vir hulle. So nou moet ons 'n ander woord kry in plek van goeie aanbieding. Goed, so hier by 3.3 sê hulle dis 'n ongelooflike aanbieding. Of 'n fantastiese aanbieding, of 'n wonderlike aanbieding, of 'n spesiale aanbieding, 'n beste, 'n pyk, 'n uitstekende aanbieding. So enige iets soos daai, as jy aan ander woorde kan dink, kan jy vir my vra, maar enige iets wat 'n lekker beter beskryf, 'n fantasties, wonderlik, uitstekend, ongelooflik. Heerlik, kon jy ook gesê het. So enige iets wat lekker beter beskryf. Goed, dis een punt. En onthou net, nou met jou taalgedeelte tel spelling. So jy moet seker maak dat jy jou woorde reg spel. As jy 'n woord wil gebruik en jy is nie seker oor sy spelling nie, probeer maar eerder 'n ander woord wat jy weet hoe om te spel, gebruik, want jy gaan definitief 'n punt verloor as jy verkeerd spel.
Goed. Karl, ons kom nou hierso by die intensiewe vorm. 3.4. Gee die intensiewe vorm van die woord tussen hakkies. Goed, soos intensiewe vorm, as jy intensiewe vorm hoor, onthou altyd baie rooi, bloedrooi, baie groen, grasgroen, so iets wat baie is. Goed. Lekker ontbyt, 'n baie lekker ontbyt is 'n smul lekker ontbyt. Dit is dalk 'n bietjie 'n moeilike een wat ons nie altyd so baie gebruik nie, maar smul lekker. Kyk mooi, hy het 2 L's en 2 K's. Smul lekker. Goed, ek wil hê jy moet daar ergens neerskryf vir jouself. Jy moet altyd onthou intensiewe forme, daar's 'n reël. Dis altyd een woord. So jy skryf altyd dit vas aan mekaar. Behalwe vir een van hulle, dit is waarwyd oop. So as hulle sê die deur staan oop en jy moet die intensiewe vorm daarvan skryf, dan is dit waarwyd oop. W A W Y D en dan die volgende woord O O P. So dis die enigste intensiewe vorm wat jy kry wat twee woorde is. Die res is altyd een woord. So maak seker dit gaan jou ook help met jou spelling. As jy wonder moet dit nou een woord of twee woorde wees? Intensiewe forme, altyd een woord, behalwe waarwyd oop. Goed, so hy is 3.4 smul lekker. En onthou met jou intensiewe forme, daar's nie, jy kan nie enige iets uitdink nie. Daar is 'n spesifieke antwoord wat reg is. So jy kan nie besluit, baie swart is donker swart of nacht swart of so iets nie. Dis pik swart. Goed, so moet hom nie enige iets uitdinkie, daar is 'n spesifieke woord wat reg is daarvoor. 3.5, kies die korrekte antwoord, skryf net die vraagnommer en die antwoord neer, byvoorbeeld 3.5e. Die gebruik van die woord slegs is 'n voorbeeld van, kom ons kyk uit wat hulle slegs gebruik. Goed, hier by die prys, hulle sê slegs R29.95, so, kom ons kyk wat vra hulle. Die gebruik van die woord slegs is 'n voorbeeld van partydigheid, manipulering, stereotipering of veralgemening. Goed, ek dink hierdie is nogal ook 'n moeilikerige vraag. As ons sê partydigheid, wat beteken dit? As jy partydig is, dan so sê nou maar ek sê vir jou die ek dink meisies is slimmer as seuns. Dan is ek partydig, want ek vat die meisies se kant. Ek vat hulle kant en sê hulle is slimmer as die seuns. Goed, dan is ek partydig. So as jy iemand se kant bo aan die een se kant vat, is jy partydig, as jy eerder vir die een sal stem. Manipulering, as jy manipulate, dan beteken dit jy sê sekere goed vir iemand sodat hy saam met jou moet stem. Kinders is baie goed met manipulering. Ek gaan nou vir jou 'n voorbeeld gee van manipulering. Stereotipering. Dit beteken as ek vir jou sê kom ons dink 'n bietjie 'n voorbeeld. As ek vir jou sê blondines is dom. Dan sê ek, alle blonde mense is dom. Alle blonde vrouens is dom. Goed, dan stereotipeer ek. Want ek sê, almal wat blonde hare het, is dom. Goed, so jy koppel dit. Jy sê, almal wat se hare blond is, is dom. So dit is nie net een of twee mense nie. Jy sê sommer almal is. Goed, en dan veralgemening. Veralgemeen is as jy gaan sê, as ek almal oor dieselfde kam skeer. So as ek vir jou gaan sê Pretoria se mense is vriendelik, dan sê ek almal in Pretoria is vriendelik. Maar dis nie die geval nie, daar's baie mense wat glad nie vriendelik is wat in Pretoria bly nie. Maar as ek vir algemeen dan sê ek almal is dieselfde of ek praat van almal as ek 'n aanmerking oor hulle maak. Goed. As ons terugkom na
na hierdie advertensie toe, slegs R29,95. Dit gaan definitief nie partydigheid wees nie, want niks word voorgetrek hier of 'n party word gekies nie. Goed, stereotypering gaan dit definitief ook nie wees nie. En ook nie veralgemening nie. So, wat bly oor? Manipulering. Hoekom sê ons is dit manipulering? Want hulle sê hierso slegs R29,95. So, hulle probeer jou eintlik ompraat, dat jy hulle ontbyt moet vat, want dit is maar net R29,95. Hulle probeer vir jou sê, dit is baie goedkoop, so koop dit asseblief. So, hulle manipuleer jou om die ontbyt te koop. Goed, ek hoop allemaal van julle verstaan hierdie vraag, dit is nogal een moeilike een. Goed, so die gebruik van die woord slegs is een voorbeeld van manipulering, B. Wat jy kan sien hier aan die kant, jy kon geskryf het B of die woord manipulering of B en manipulering. Maar leer sommer vir jouself nou, hulle het hier so gesê, kies die korrekte antwoord, skryf net die vraagnommer en die antwoord neer. So jy kon net geskryf het 3.5 B. Goed, 3.6. Gee die korrekte vorm van die woord tussen hakies, verlede deelwoord. Moet jy nie te veel steer aan wat hulle daar sê nie, verlede deelwoord nie. Kyk net, hulle sê verlede. So, sodra jy hoor verlede, beteken dit, dis iets wat klaar gebeur het. So, kom ons kyk hier. 2 eiers, wors, 2 reepies spek, rooster tomaties en 'n snykie roosterbrood. Nou, die rooster tematies moet jy die regte vorm van die woord. So, jy moet die woord bykie verander, laat hy recht pas in die sinnetjie. So, dan gaan dit wees, geroosterde tematies. Geroosterde. So, kan jy sien daar waar hulle sê verlede deelwoord? Verlede is dit het klaar gebeur, so dit is geroosterde. Geroosterde tematies. Goed, dan nommer 3.7. Herskryf beteken jy moet dit oorskryf. Her beteken weer, so jy moet weer dit skryf. Die volgende sin. Kom geniet elke oomblik. So, maar jy moet begin met, jy moet. So nou moet jy jou sin so bietjie verander, so dat jy dit nog steeds dieselfde beteken, maar jy moet begin met, jy moet. Ek wil net gou kyk as 'n vraagie. What's the difference between gelede en verlede? Daar's nie gelede nie, dit is net verlede. Goed, dit is 'n verlede deelwoord. Verlede. Jy kan van my, ek weet nie van watter deelwoorde het julle alles al geleer nie, want almal se goedjies verskil, maar jy kan vir my ander vraagie gee met, as jy vir my voorbeeld kan noem daarvoor, dan kan ek ook vir jou ander antwoord gee, maar hierdie is, jy kry nie 'n gelede deelwoord, jy kry net 'n verlede deelwoord. Goed, ok, kom ons kyk dan. Herskryf die volgende sin. Ok, dit is 'n plesier. Jy moet elke oomblik kom geniet. Nou, jy kan sien hierso, aan die kant is daar een met die uitroepteken en die ander een met die punt. Hou maar vir jouself, as die sinnetjie bo een uitroepteken gehad het, hou hom dan so, dat hy nog steeds een uitroepteken het. Want as jy iets geskree het en jy moet dit op 'n ander manier oorskryf, gaan jy dit nog steeds skree. Of as dit 'n vraag is en jy moet hom op 'n ander manier oorskryf, gaan dit nog steeds 'n vraag moet wees. So hou die leestekens dieselfde. Goed, so kom geniet elke oomblik, gaan wees, jy moet elke oomblik kom geniet. Jy moet elke oomblik kom geniet. So moenie jou woorde verander na 'n ander tyd toe, soos 'n verlede tyd of 'n komende tyd. Hou dit dieselfde tyd as wat dit is. Jy moet elke oomblik kom geniet. So, jy skommel maar net die woorde rond. Jy moet elke oomblik kom geniet. En kyk bietjie, oomblik is oomblik. Daar's 'n B in ook. Ons sê net nie oomblik nie. Maar jy moet elke oomblik kom geniet.
jy skryf die sin net so oor, so jy moet mooi kyk, dat jy nie spelfoute maak nie, want die woorde is alles voor jou. So jy skryf het net so oor, jy verander net die volgorde. Goed, nummer 3.8. Watter woord kan die koppelteken hieronder vervang? Goed, jy kan hier so sien, hoek van Noord, koppelteken, en Kerkstraat. Toen ons die advertentie deurgelees is, het ek vir jou gesê, een van jou spelreels, as jou koppelteken gebruik, is die weglating van een woord. So jy kan sien hier so, die hoek van Noord, het moet eintlik wees die hoek van Noordstraat en Kerkstraat. So dis waar die plek, die Balrausiese restaurant is op die hoek van Noordstraat en Kerkstraat. So die koppelteken daar wys vir jou, straat is uitgelaat. So hulle vra hierso, watter woord kan die koppelteken hieronder vervang? So, die woord straat word vervang. So jou antwoord kan net wees straat. Goed, dan nummer 3.9. Watter een woord in die advertentie pas by die foto? Goed, so as jy nou na die foto kyk, so hulle praat nie van die geskryf nie, hulle praat net van die foto. As jy na die foto hierso kyk, watter een woord pas daarby? Verseker, ontbyt. Jy kan sien, dit is 'n ontbyt. So, ontbyt. Kyk sy spelling ook. O-N-T-B-Y-T, ontbyt. Goed, nummer 3.10. Kies die korrekte woord uit die tussen hakkies. So jy moet weer die een kies wat reg is. Skryf net die vraagnommer 3.10 en die antwoord neer. Skakel vir Rosie vir u spesiale geleentheid of skakel vir Rosie vir jou spesiale geleentheid. So hoe gaan jy nou weet of jy u moet gebruik en of jy nou jou moet gebruik? Kom ons kyk weer na die advertentie. Goed, jy kan sien hierdie advertentie. Mens gebruik u as dit baie formeel is. Goed, jou is dit meer informeel. Jy kan sien hierdie hele advertentie is nie baie formeel nie. As dit formeel was, sou hulle nie woorde gebruik het soos kom loer gerus in nie. Hulle sou iets gesê het soos kontak ons om 'n afspraak te bevestig, of die woorde sou anders gewees het. Hulle sou nie gesê het, hier word gaste vriende, kom geniet elke oomblik. So jy kan sien, dit is 'n baie informeel, hulle wil jy moet thuis voel. Dit is nie 'n stywe restaurant nie, hulle wil jy moet thuis voel, dit is gemaklik. So dit is hoekom skakel vir Rosie vir jou spesiale geleentheid. U spesiale geleentheid is baie onpersoonlik en dit is formeel. So, jou spesiale geleentheid gaan baie beter hier inpas. Goed, die volgende, goed, dit was nou hierdie blaai gewees. So, jy kan sien die onderuit tel hy 10 uit. So, kyk bietjie hoeveel sou jy vir die advertentie gekry het, dink jy, as jy al die vrae self geantwoord het. En as daar enige vraag is oor hierdie een bladsy, asseblief vra gou dat voordat ons aangaan, dat ek net seker wees, julle is by met hierdie gedeelte. So jy moet asseblief onthou, gaan deur jou notas, hierdie val onder gedigte, alliterasie en assonansie, maar soos jy kan sien, word dit in die taal ook toegepas, so jy moet jou goed ken en verstaan, dit is die belangrikste. As jy iets nie verstaan nie, vra, want om alles te probeer memoriseer en dat jou kop uit te leer, gaan jy jouself net deurmekaar maak. So verstaan eerder die taal. Goed, ons gaan aangaan. Jou volgende vraag is vraag 4, dis 'n strookiesprent. Goed, 'n strookiesprent, 'n komiek, julle ken dit daarom. Ons lees weer die instruksies sodat jy presies weet wat jy moet doen. Die taalvrae wat volg is op die strookiesprent hieronder gebaseer. Opsetlike taalfoute kom voor. Opsetlike taalfoute, dit beteken hulle het aspres foute gemaak hier, sodat want hulle wil jy moet dit regmaak. So hulle gaan vra daaroor vra. So as jy nou sien daar's iets wat nie reg gespel is nie, dit jy's reg. Daar
dus hulle het aspris sulke foute gemaak. Voer die instructies by elke vraag uit. So, teks E. Kom ons lees hier. Onthou, lees om soos volgens die nommertjies gaan, anders gaan hy glad nie vir jou sin maak nie. Gelukkige Moedersdag. Dankie Jeremy. Liewe ma, vandag kan ma enige iets sê. Ek sal nie my oë rol nie. Regtig? Kom ons gaan vier dit met 'n slaaitjie. Ek net gaan gou die vraag kyk. Het julle hierdie spesifieke strookiesprent gedoen saam met die vorige juffrou? Kyle? Goed. Vir die wat dit dalk nie gedoen het nie, gaan ons net daardeur gaan. Excuse dat dit net dubbel werk is, maar sy het nie vir my gesê dat sy hierdie vraag behandel het met julle nie. Maar kom ons gaan maar net vir vinnig deur. Kom ons gaan vier dit met 'n slaaitjie. Ma vra vir Jeremy of hy nie haar bril gesien het nie. Kom wys my weer stadig hoe om 'n foto met my selfoon te neem. Brr, dis koud. Gaan trek gou 'n trui aan. Ma, o wel, dit was seker die gedagte wat getel het. Volgende jaar kry ma net 'n kaartjie. Goed. Kan julle sien daar gaan sy oë ook. Ekskuus as ek goed herhaal wat jou vorige by die vorige juffrou gesê het, maar miskien is daar iets wat ek noem wat sy dalk nie genoem het nie. So kom ons kyk gou hierso. 4.1 Verwys na Jeremy se Moedersdag boodskap in rampie 2. Goed, so ons moet na rampie 2 kyk. Liewe ma, vandag kan ma enige iets sê. Ek sal nie my oë rol nie. Hulle vra hierso, wat kan jy hieruit van Jeremy se normale gedrag aflei? Goed, hy sê daarso, sy kan enigiets vra, hy sal nie sy oë rol nie. Nou, ek weet tieners rol baie hulle oë want hulle is geïrriteerd met hulle ouers want hulle dink hulle is oud en hulle is dom en hulle weet niks nie. So wat kan jy uit sy normale gedrag aflei? Normale gedrag is hoe hy elke dag is. So dit is nie hy is vandag anders as wat hy altyd is nie. Hoe is hy elke dag? Jeremy rol gewoonlik sy oë as sy ma met hom praat of hy raak geïrriteerd met sy ma. So die goed wat sy sê irriteer hom. Goed, as ons kyk na die volgende een, gebruik die homoniem van vier in 'n sin, sodat die betekenis duidelik is. Goed, so ek is seker daarvan, julle weet daarom wat homonieme en homofone is. So, ek weet nie hoe die vorige juffrou vir julle verduidelik nie, maar as jy sukkel dalk daarmee, onthou, homo beteken dieselfde. So, homo is dieselfde. Homofoon, 'n foon is iets wat jy hoor. So homofoon klink dieselfde, maar 'n homoniem lyk dieselfde. So as 'n homofoon van vier sou gewees het, vier met 'n F, met 'n kiertjie F, F-I-E-R, wat beteken jy is trots en jy is regop. Homoniem van vier, hier vier hulle, dit met 'n slaaitjie of jy vier iemand se verjaarsdag of jy vier 'n fees, Nou, homoniem, so die woord wat dieselfde lyk, maar iets anders beteken gaan wees, die getal 4. Kom ons sê, ek het 4 nuwe boeke gekoop, hy het 'n 4 geslaan, dis soos in cricket, as jy 'n 4 slaan of 'n 6 slaan, so hy het 'n 4 geslaan, so is ook 'n getal. Hulle was 'n groep van 4 wat die vergadering bygewoon het, die prinsipaal het die stout kind onder 4 oë gespreek. Goed, hoekom sê hulle onder 4 oë? Want dit is die prinsipaal of die hoof het 2 oë en die kind het 2 oë. So daar's 4 oë tussen hulle. So al hierdie goed gaan oor die getal 4. Dan 4.3. Skryf die sin in rampie 5 in die direkte rede. Gedirekte rede en indirekte rede, dit weet julle ook, die belangrikste van verskil is jy gebruik aanhalingstekens. Dit is sy direkte woorde, sy eie woorde wat hy sê. Goed, en dit is altyd in die hierde, so dit is in vandagse, dit skryf dit in vandagse tyd. Ma vra vir Jeremy of hy nie haar bril gesien het nie. Goed.
dan gaan jy vra, gaan jy skryf, ma vra vir Jeremy, dubbelpunt aanhalingstekens, het jy nie my bril gesien nie? En een vraagteken en sluit die aanhalingstekens. Jy kan hier so sien, daar is klomp verskillende opties, hier by 4.3, hulle sê hier so, Jeremy, het jy nie my bril gesien nie, met of sonder aanhalingstekens? Ek hoop jy het geleer met aanhalingstekens, want dit is die regte manier, maar dit lyk vir my, hulle sal maar so paar ander goedjies ook reg maak, maar probeer, maar jy weet nooit die persoon wat jou vraagstel merk, miskien wil hulle eerder hê, jy moet aanhalingstekens gebruik het, en dan kan jy dalk van jou punte verloor. Goed, so, ma vra vir Jeremy, dubbelpunt, aanhalingstekens, het jy nie my bril gesien nie? Vraagteken, en sluit die aanhalingstekens, want is 'n vraag. Goed, die vorige juffrou het dit met julle behandel, so ek is seker of van julle is reg met direkte en indirekte rede. Nommer 4.4. Noem een visuele teken. Nou, visueel is iets wat mens kan sien. So kom ons kyk. Noem een visuele teken in raampie 5, wat daarop dui dat Jeremy geïrriteerd is met al die goed wat sy ma sê. So as ons kyk na 5, visueel, so wat sien jy wat lyk of hy geïrriteerd is. As ons kyk na Jeremy, kan jy sien, daar is waterdruppels om hom. So wat sê dit? Hy sweet. Hoekom sweet hy? Want hy is dalk geïrriteerd, of hy raak kwaad, of so iets. So as jy baie kwaad raak of geïrriteerd is, jy kry warm, en dan sweet jy. So dit beteken dit irriteer hom, dat sy ma alweer nie weet waar haar bril is nie. Goed, kom ons kyk hier by hulle antwoord hier so, daar is druppels sweet rondom sy kop. Die uitdrukking op sy gesig, hy knyp sy mond toe. So hy wil nie eintlik sê hoe hy voel nie. Hy rek sy oë wyd. Goed, so dit is alles wat jy kan sien aan sy uitdrukking hier so. So hulle vra, noem een visuele teken, so enige iets van dit. So hy rek sy oë, of hy sweet, of hy knyp sy lippe toe, sodat hy nie iets sê wat hy eerder nie moes nie. Goed, as ons dan kyk na 4.5, kies die korrekte antwoord, skryf net die vraagnommer en die letter neer. Watter idiom pas by Jeremy se gesigsuitdrukking in raampie 6? Goed, daar kyk ons weer na sy gesigsuitdrukking. Jy lieg soos 'n tandetrekker, pas dit daarby. So wat beteken dit? Dit word gesê as iemand baie jok, nee, dan sê hulle, ag man, jy lieg soos 'n tandetrekker. Hoekom sê hulle jy lieg soos 'n tandetrekker? Kan jy onthou toe jy tande gewissel het, en jou ma vir jou sê, en jou tand is los, en dan sê jou ma vir jou, sy wil net voel. Maar eintlik wil sy nie voel nie, as jy haar laat voel, dan trek sy sommer jou tand uit, of sy druk omdat hy, dat hy nog losser is. So, dis sy se tandetrekker dan, sy, jy lieg soos 'n tandetrekker, dit is waar die idioom vandaan kom. Goed, dit is definitief nie hierdie rampie se idioom nie. Wat van nommer B, doen iets met lang tande. Nou, as jy iets met lang tande doen, dan beteken dit, jy is nie regtig lus om dit te doen nie. Jy doen dit maar omdat jy moet, maar jy is nie regtig lus om dit te doen nie, so jy doen dit met lang tande. Goed, wel, ek dink jy wil regtig sy ma help nie, maar hierdie idioom gaan nie by sy gesigsuitdrukking pas nie, so dit gaan nie hy wees nie. Sê byt op jou tanden, ja, verseker, hy byt op sy tanden. Hoekom byt hy op sy tanden? As mens op jou tanden byt, dan beteken dit, jy wil eerder nie sê, jy is geïrriteerd, of jy is kwaad, of daar is iets wat jy wil sê, maar jy byt eerder op jou tanden, dat jy dit nie sê nie. So, jy bly eerder stil. Dit beteken, byt op jou tande. Goed. Dan kyk ons na die volgende skuifie. Nommer 4.6. Ma vra vir Jeremy om vir haar te wys hoe om 'n foto met haar selfoon te neem. Op watter manier beklemtoon ma dat Jeremy geduldig met haar moet wees? Kom ons kyk het weer daar. So, sy sê hierso, kom wys my meer stadig
hoe om 'n foto met my selfoon te neem. So wat sê dit vir ons? Sy sê hy moet geduldig met haar wees. Sy spreek die woord stadig uit. Of sy beklemtoon die woord stadig. Of ma praat stadig, kon jy ook gesê. Hoe weet ons dat sy dit sê? Want dit word met koppeltekens tussenin geskryf. So, kom wys my weer stadig. So, sy sê die woord baie stadig. Dis hoe ons weet, dit is hoekom dit so geskryf is. Goed. Dan nommer 4.7. Jeremy het uiteindelik nie gedoen wat hy vir sy ma gesê het hy sou doen nie. Wat het hy gesê gaan hy doen? Hy het hierso gesê, liewe ma, vandag kan maar enige iets sê, ek sal nie my oë rol nie. En wat het hy op die einde gedoen? Hy het sy oë gerol. So, wat vra sy daar? Hoe kan 'n mens dit in raampie 7 sien? Goed, mens kan dit duidelik sien, want daar lê sy oë. Kan jy sien, daar gaan sy oë soos hy dit rol, en daar val dit op die grond. So, hoe kan mens dit sien? Jeremy se oë het heeltemal uitgespring, of Jeremy het sy oë gerol, of Jeremy skree op sy ma, en sy Jeremy se mond is oop. So, jy kon enige iets daar gesê van, hoe kan 'n mens dit sien? Goed. Die maklikste een gaan seker wees, sy oë het uitgespring of uitgepop of enige iets soos dit wat jy daarby gesê het van sy oë wat nie meer sit waar hulle moet sit nie. Dan op 4.8, hoe verskil ma se gesigsuitdrukking in rampie 3 van haar gesigsuitdrukking in rampie 8? Kom ons kyk gaga 3 en 8. 3, kyk daar is ma se gesigsuitdrukking en 8. Daar is haar gesigsuitdrukking. So hoe verskil dit? Daar kan men sien, sy is vriendelik en sy is verbaas omdat hy so mooi kaartjie vaskryf en sê sy kan enige iets sê, hy gaan nie sy oor rol nie en in 8 besef sy, ag tog, hy het gejok. Dit is toe nou nie so nie, hy het alweer sy oor al gerol. Goed, so kom ons kyk wat sê hulle hier. Kies die korrekte woord uit dit is in hakies en jy moet net die vraagnommers en die antwoord neerskryf. In rampie 3 lyk ma opgewonde of hartseer? Sy lyk opgewonde, 4.8.1 opgewonde. En in rampie 8 lyk ma verbaas of teleurgesteld? Sy lyk teleurgesteld. Goed, het is baie erger om iemand teleur te stel as wat iemand kwaad is vir jou, nee? So mens moet altyd maar probeer om nie iemand teleur te stel nie. Goed, dan nommer 4.9, kies die korrekte antwoord, skryf net die vraagnommer en die letter neer. Hoe word tieners in hierdie strookiesprent gestereotipeer? Goed, soos wat ek vir jou gesê het, nou, gestereotipeer, so hoe sê hulle alle tieners is dieselfde? Tieners weet alles van tegnologie af, is geïrriteerd met hulle ouers, kommunikeer nie met hulle ouers nie, of gee graag vir ander mense geskenke. Goed, as ons kyk na nommer A, weet alles van tegnologie af, wel, sy wil daar so weet hoe om 'n foto met haar foon te neem, so dit gaan oor tegnologie, maar dit is nie die hoof ding wat hulle probeer uitbeeld in die strookiesprent nie. As dit net gegaan het oor tegnologie en die kind het die hele tyd vir sy ma alles vertel, dat hy alles weet en al die terme van in tegnologie vertel en so aan, dan sou ons eerder kon gesê het, hulle weet alles van tegnologie af. So dit is waaroor gaan die hele storie eintlik. So die hele storie hierso gaan oor die kaartjie wat hy gegee het, wat hy gesê het, sy kan enigiets vra, hy sal nie sy oor rol nie, en toe sy ietsie vra, toe rol hy weer sy oor. So, dit gaan, die groot idee agter hierdie is, tieners is geïrriteerd met hulle ouers, want hulle al, gaan het nie net oor tegnologie nie, baie van die kere gaan het oor tegnologie, oor selfone of rekenaars, of iets wat hulle nie weet nie, maar hulle is geïrriteerd met hulle ouers. Jy kan vir jouself dink, jy raak geïrriteerd as jy oor goed praat wat jou ouers nie verstaan nie. So dit het nie alles net met tegnologie te doen nie. Want jy dink hulle weet niks en hulle is nie daardeur nie. So dis hoekom jy geïrriteerd raak met jou ouers. En dit is normaal.
allemaal voel so. Maar as mens bietjie ouer word, dan kom jy agter, eintlik was jou ouers reg gewees. So jy sal nog daarby kom. Goed, nommer 7, kommunikeer nie met hulle ouers nie. Goed, weer eens, tieners kommunikeer nie baie met hulle ouers nie. Hulle is in hulle kamers en hulle is op hulle fone en so aan, maar dis nie waar hierdie spesifieke strokiesprent gaan nie. Of die ander een gee graag vir ander mense geskenke. Ek dink nie regtig dit is so nie. Wel, nie volgens my nie, maar ja, die een wat die beste by hierdie strokiesprent pas is definitief B. Hulle is geïrriteerd met hulle ouers. Goed, so hopelik kry julle hierdie een in die eksamen, aangesien julle hom nou 2 keer gedoen het. So dan behoort almal van julle seker 10 uit 10 vir hom te kry. Goed, as ons kyk na wat ons môre gaan doen, ons gaan aangaan met die taalvraestel. Ek sal net seker maak by julle juffrou by julle vorige juffrou of het sy daai 2 vrae gedoen. As sy het, dan sal ek net 'n ander vraag insit sodat ons nie weer dubbel werk doen nie, want ek wil tog hê julle moet nuwe goed leer elke dag. Ek wil hê julle moet gaan kyk na jou hierdie taal wat ons nou gedoen het. As daar enige iets is wat jy nie verstaan nie, of daar is 'n spesifieke afdeling in jou taalwerk wat jy nie verstaan nie, wil ek asseblief hê jy moet dit vir my sê en dan kan ek kyk vir volgende week se lesse of ons bietjie meer daarop kan konsentreer. Ek wil ook graag hê julle moet vir my sê watter voorgeskrewe watse boek het julle gedoen, want ek het gesien as almal dieselfde gedoen het, dan kan ons kyk, ek het 'n skakel gesien waar jy so toetsie kan doen, wat dan sommer vir jou gemerk word ook, so dan kan ek vir julle daai skakel gee. Ek dink dit gaan oor Vila se kind, as ek reg gekyk het. So as julle Vila se kind gedoen het, kan julle vir my sê, dan kan ek daai skakel kry, dan kan ons saam deur daai antwoorde en vrae gaan, en dan kan ek ook sommer vir julle, kan ons deur 'n paar van die vrae van Vila se kind ook gaan, om te kyk of julle alles verstaan. Kom ek kyk het gegaan hierso. Wat julle sê. Kyl, dis 'n groot plesier. So asseblief laat weet vir my wat se voorgeskrewe julle gedoen het, dan kan ons bietjie daarna kyk. Ons gaan môre dan aan met die taal en dan gaan ons Vrydag gaan ons 'n gedig doen, een van julle gedigte wat julle nog moet doen. Julle het nog 3 oor. Ek wil kyk dat ons deur al 3 kan werk in die tyd wat ons nou nog dit op die rekenaar doen. En so ons gaan hierdie Vrydag gaan ons een van hulle doen, die nuwe kind. So maak asseblief seker dat jy dan môre en Vrydag ook inskakel sodat jy presies weet wat aangaan, en as ek jou vrae kan beantwoord asseblief dat weet my. Goed. Dan wil ek asseblief hê julle moet gaan kyk weer eens, hier is die skakel vir jou ou vraestelle kan kry. Dit is die beste manier om dit te oefen. Gaan werk deur die ou vraestelle, die memorandums is ook by, daar's begripstoetse, daar's opsommings, daar is die voorgeskrewe party van dit verskil van dit wat julle gedoen het, maar ek is seker daarvan daar's van dit wat sal ooreenstem. Ek het gaan kyk na die gedigte stem nie vir my baie ooreen met dit wat julle hierdie jaar doen nie, maar miskien is daar van die kortverhale en die boeke wat ooreenstem, want dan kan ek dit vir julle gaan uithaal. So soek bietjie of laat weet vir my bietjie wat te voorgeskrewe boeke jy gedoen het, en ja, die taal is baie belangrik, want daar kan jy lekker oefen die verskillende woordsoorte en so aan, en dan kan jy my vra is daar iets spesifieks wat jy nie verstaan nie. Maar ons gaan môre aan met die taal. Dan kan julle ook asseblief onthou om ons op sosiale media te volg, #lockdowneschool, #sasselfoundation, #STEMChampions, @AfricaTeenGeeks, @DBESA en YouTube. Matrix, julle moet 'n lekker dag hê, dan praat ons weer môre.